Waarom niet? Broers en zusters, lijkt me niet. Mensen kon er ergens koffie krijgen op pad en dat meneer, dit is Ramadan. Dus ons verskoon al het nou eers al buiten te draai maak. Ons wil vir julle baie welkom sê vanoggend. Ek hoop dat julle die kuier baie sal geniet. Ek wil julle groet in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Van God se liefde en sy vrede en sy vreugde vandag baie spesiaal julle deel wees. Die moslims het 'n groet, salam alaikum. En dan salam, in Hebreeus is het shalom, is vrede vir jou. En vandag gaan ons mekaar dan met die Hebreeuse groet, shalom, wat eintlik wil sê, mag die wonderlike vrede van die Vader by jou wees, Christus wat jou versoen het, met die Vader en met mekaar, dat het in jou hart sal wees, al die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, nou by jou sal wees. So as iemand sy hand vat en sê shalom, want soos is een klomp goed wat jy eintlik in die een woord sê, soos een icon wat jy oopmaak. So kom ons maak vir mekaar die icons oop wat jy die vreemde woord, die Hebreeus, shalom. Shalom, Tony. Goed, ons begin altijd met een lofprysing en julle gaan vandag later sien die baie belangrike rol van lofprysing ook. So dit is my belang dat ons vandag sing, dat jy nie net sal kyk wat ons sing nie, en dit net al wat dier jou waai nie, maar dat jy ook die woorde sal bedink in jou kop en in die hart die vreugde voel. Ek wil ook jy met op een stadium as ons sing bykie so jou hand hier, dan voel jy hoe tril het is. Stemman en maak hulle tril. En die warm gevoel wat mens kry as die ander mense saam sing, weet en ons het een klavinoua, een pianist en twee violiste, en die snare trol. En eindelijk kom ons op Godse golflengte dat ons vreugde kry. Kiek, die muziek vat jy ons op vleels van die wind, wat het is, tot voor die troon. En as ons in die aand aan die sterre kyk, en ons gaan ook daarby stilstaan vandag, dan sê ons, ons weet, wie het alles gemaakt, hy sê nie die skepper nie, hy is ook my Vader. En die gees, wat die wind buitenkant is, is ook so binnenkant my, wat my betekent is. Want Jesus is my Here. Dat is ons op. Goed die vrouw.
Oh, so far we've seen.
Samayim itkades simka. Genoem, want ek dink dit is belangrik dat aan ons geloofslewe een klomp kennis drop. En ons wil sê, by die spreekwoord kom al na dat in die huis in Engeland
was als jou boks geweest. Maar die kracht, soos in Suid-Afrika, dat loop, maar as die, as daar nie een pen in die boks is, dan is daar nie licht nie. Dan ken jy weet wat aangereer, as die pen nie ingegooi word, boom, dan sal licht. So hierdie reeks gaan om vir ons licht te bring rondom God. As Ludwig van Beethoven met my so praat, sê gesê, ons moet dit nie die penny drop reeks doen, ons moet dit die secrets reeks doen, secrets. Wat hy het gesê, don't only practice your art. En ons is bezig met godsdienst, is a art, is a kunstwerk. But force your way into its secrets, for it and knowledge can raise men and women to the divine. En God het ons gemaakt om divine te wees, om goddelijk te wees. En ons wat sy kennis is verstaanend. En dan is ons soos Psalm 1 sê, soos nie die wat in die kring van die spotte sit nie, maar die wat in die, by die regverdig is. Hulle sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome en vrug te gee wanneer dit tyd is om. En nie soos kaf wat hier die wind verstrooi word. En as jy sê jy is 'n Christen, dan in navolging van Christus, dan wil die mense sê, maar jy is 'n boom wat geplant is by waterstrome, of Paulus sal sê, dan is jy so volwassen soos Christus, dis ook om geloofsgroei, daar is jy in Efesiërs 4 vers 12 tot 14, hy sê die gawes wat hy gegee word, predikers en leraars, sy doel is om ons op te bou, so dat ons die boodskap kan uitvat, maar so dat ons so volwassen soos Christus kan wees, en hy sê, en nie soos golwe wat heen en weer gespoel word, en selfe ding is Psalm 1. En wat sê hy, hoe is dit? Hy sê dan, het jy kennis van die liefde, jy bly in die liefde, en jy bly ook in die waarheid. Hy sê dit, en dis waar oor dit nie gaan. So ons het gesê, as het omgedoet het, ons weet, maar as het paar pennies wat moet drop, en die eerste een was godsdienst is gevaarlik, en die eerste pennie wat moet drop, het gaan nie oor kerk toe gaan en bid, en allerhande goeie goed, en het gaan in die eerste plek, oor die persoonlijke verhouding, met die drie-enige God. Die tweede ding wat ons sê, maar godsdienst is gevaar, kan gevaarlik wees, maar dit is een noodzakelijke ding. Want, en dit is die penny wat erop ons is, Godse prismas wat sy licht wil versprei, en hy licht is die heerlijkheid. En ons kan nie sy licht self maak, nie ons net gaan le in die prisma in sy licht. En dis wat die geloofsdiscipline is, of godsdienst doen, kerk toe gaan bid, Bybel lees, dit plaas jou in die licht, en dit maak jou engels, so dat jy groot licht kan skyn. En dan die derde, dat ons weet, ons belei dit aan mekaar, is God die drie persoon. Nou, sê Dick vir my, sê, door my te sê, soos een kers, hy sê, dis al wat hy gesê, daar is een pit, en daar is een vlam, en daar is een was, maar dis nie genoeg hy. En ons het toe gesê, kyk, die ding is, die penny wat moet drop, jy moet al drie die persoon, moet jy gelyk in jy oog hou, duidelik het. Al drie. Anders raak jy haywire. En laas week het daar gaan, ek het nie ook preekie, maar vandag is het belangrijk om te weet dat ons eindelijk kan sê dat God het drie kleren, as ons in kleren wil praat, die Vader het ons net gesing, jy het gesien, hy is groen, hy sorg, Jesus is die een wat red, liefde wat hy gee, en dan die Heilige Gees is die een wat Christus in ons wil wees. En ons het gesê, laas week het Johannes sê, onthou ek sê vir julle, hoe Jesus sê in Johannes 14, ek gaan vir julle een voorspraak stee. Hy is ook die voorspraak gewees. Ek gaan die Vader vra om te stuur. So hy kom nie van die ewes af, hy kom die Vader af. Wat kom hy doen die Heilige Gees? Hy kom jy herinner wat ek vir julle geleer het. En het vir julle al prakties maak. So die Gees is nie haywire weg nie, want ons is in Pinkster tyd. En die Gees kan nooit los van die Vader en die Seun leef. Ok, en toe het ons gesê die geheim, as ons die boom wil wees of volwassen wil wees, moet jy die heerlijkheid van die Vader kan beleef, die heerlijkheid van die Seun en die heerlijkheid van die Heilige Gees. En ons weet in die kerk wat ons is, is ons goed Vader, goed Seun, maar ons sit om die Heilige Gees. En ons sal nou verder wel mee aangaan, maar ons doen maar in context. So vandag, wil ons verder gaan met die reeks en sê jy is nodig dat jy jou geestelike moedertaal vind en omarm. Want ons wil nie net godsdienst beoefen en ons wil die secrets ontdek. Want dan is ons divine. En God gee dit alles vir ons, ons wil dit nie kry en daarop werk. So ek wil vandag met julle gesê ons vir twee goed. Hoekom glo ons en hoe glo jy? Eindelijk die vraag is, hoekom glo jy en hoe glo jy? Hoekom en hoe? Ok. Goed. Hoekom glo mense?
Ek dink daar 7 redes. Ek wil kyk waar pas jy in. En is belangrik dat hierdie by jou sal bly wat ons vandag sê. Die 7 te onthou nie, kies die een wat jy dink vir jou is en omarm dit ook sommer aan die begin. Kyk, die eerste rede hoekom ons hier sit. Ons is verbondskinders, meeste van ons. Ons is gedoop in die verbondsdoop. Hier en daar waar iemand uit die donkerte gekom. Ek gaan nou nie eens vraag weet, is dit wat groot gedoop is? Nou het nog iemand my gevra het. Maar meeste van ons glo, omdat ons ouers te glo. En daai geloofsfase dat ek jou liewe Jesus beeld kry, dat jy na die wêreld kyk, dan besef jy, ek is nie alleen nie, want my pa en ma praat met iemand. So die bewuswording van jou geestelike koneksies, dinge is nie net hoe dit is, daar is nog een ruimte of een dimensie in die lewe. En ek wil ons hier in die Bybel, Timoteus, was een man gewees wat gelukkig was, dat ouma Louise gehad het, mooie spelling van Louise, en Eunice. En hy het vir gebid, hy lees het in 2 Timoteus 1 vers 5, so dat hy tot die geloof kom. Ek weet, my ma het dat nie deur gebid, my jonge studie, en Augustinus se ma het ook gedoen, en ek dink jou ma het ook gedoen. So ons is gelukkig dat het so is, maar iewers in jou lewe, soos met alles, wil jy jou ma en jou pa se waardes toets. So hulle het sê die hulle het jou klein as gesê, daai water brand, nou wil jy net bietjie, as ek hulle nie by is nie, my hand op haar sit, maar hy brand toe regtig, maar gaan dit erger ook. Pa het gesê, as hulle vrou is, gaan vind jy uit. En hoopelik stop jy voor het te laat is, want dit is ons nou so. Maar allerhande ander goed ook, jy weet, jy moet nie te veel spandeer wat jy nie kry nie, dit vind jy ook te laat uit. Maar met geloof ook. Sê jy, ek het nou ons gevloer met kwale gloon, maar is dit so, is God wel. En is dit die enigste nie om te aanbid, en dan doen ons dit. En ons gaan die kerk toe nie, en later gaan ons na allerhande willekerke toe. En net om te toets wat jy ouders gesê, dit is reg. Jy moet daar deur gaan. Goed, die tweede rede is vrees. Ek weet nie hoe van julle sit hier omdat jy bang is vir die hel nie, want daar is ouders wat sê, turn or burn, my love, besluit nou. Want as jy nou nie uitloop in die kar en jy dood, waar is jy dan? Weet jy waar is jy? Hoe nie, wat moet ek doen? Slaak jy net nie nou doodgerij op? Nou, die man aan die linkerkant, of rechterkant van Jesus, hy was in die kategorie, hy het sy lewe om doodgemaak, nie aan my. Miskienlik sien hy, ok, hier is een kans my, en hy sê, Jesus, dink aan my. Obviously was hy baie bang geweest. Hy het nie gesê, die kar ging om rein, hy het al af onder die kar gelees. Ander hy het nie een saak gehad, en hy was, en ons op. So daar kry mense wat dit doen, maar dit hou nie so lang nie. Die derde rede hoekom mense glo, en daar is mense wat sê, dat ons het een God gene, een God gene in ons, wat eindelijk wil maak het jy nie anders kan nie. Hulle noem daar die VMAT 2, julle sê nou maar, dat in ons DNA voel ons ons is nooit jyl as ons nie vir God het. Was baie debat daar oor, maar ek het een video van een vrou gesê wat in Papagonea gaan sê en eindelijk het sy hulle taal gaan opskryf. Dis wat sy gesê het. Sy het gegaan, sy is een van die eerste westerlinge wat hulle gesê het, sy het gaan bly daar by hulle. Dis een baie oorlijke video. En sy het toe, bijvoorbeeld, die eerste woord so opgeskryf was die huis vir hom. Die woord vir huis. Grieks is het oikos. Ons is het huis. En by hulle was het nomos gewees of so iets. Maar toe praat sy dat hulle, weet sy met die hele taal opskryf, want Frans sê vir hulle, maar weet julle van God, van alle wieste? Sê hulle nie hulle ken van God. Daar was hom nooit iemand aan. Maar hulle het so'n skepingsverhaal van een krokodil, en ek weet nie wat als nie. Toe sê sy, elke volk het een woord vir die opperweese. Daar is klaar vir, sy het dit nie geskryf. Sy sê, elke volk het ook een gevoel vir die 10 geboeie, en begin sy hulle vertel van die 10 geboeie, sy is nou so'n type van een sendeling ook. Sy hulle nie hulle keer na die 10 geboeie, en dan sê hulle, jy moet nie stil, jy moet nie dit en dit. So, eerste het God in ons wese, en ons noem die algemene openbaring, het hy gesê wat is reg en verkeerd. Ek wil ons weet het ook, van kleintje. En dit kan ons sê, dit kan wees dat God gene in ons is wat maak het ons soek. En in elk geval, as jy God kry, maak het hy nie so saak nie. Ek is nie seker daar oor, as ek dink, daar is 7 biljoen mense en net 2 biljoen groen nie. So ek is nie heel te mal seker daar. Goed, die vierde rede, en dit is een baie interessante rede, is dat wanneer mense na die natuur kyk, vergeet nou, jy is nou clean sheet, dan moet jy besef, dat hierdie dinge kon nie net so gebeur het nie. En Darwin
kan hom gesê dat hy wil, maar dis nie moontlik. En ek wil nie sê evolusie het die plaas gevind nie, ek wil as jy heeltyd in die water is, Justin sê ook laat 'n vinne kry, dink ek. Jou vrou het in afval so hang dat jy gaan vinne kry. Maar, daar moes 'n argitek gewees het vir die goed beplan. Kom ek vertel vir julle hierdie ding. 'N Sywerm is 'n wonderlike dingetjie, hy maak sye en jy kan dasse koop en kleer. Maar op 'n stadium dan moet hy nou, dan sy opgespin. Wat hy dan doen, hy gaan spin om toe 'n kokonnetjie, om te beskerm, want hy sê net 'n papietjie dan, kan hy iets doen nie. Nou, ek weet nie, wie van julle het al probeer om 'n kopspel, of 'n naal deur daai kokon te druk nie. Not it. Ek wil, jy kry dit nie reg, jy moet 'n hamer slaan as jy wil, maar jy gaan nie uit en deur kry. En net die volgende dag, dan klim daar 'n mot uit wat so sag is soos papier. How is that possible? Die argitek. Wie wat gebeur? As daai sywerm klaar gespin het, dan hou hy 'n bietjie suur agter in sy mond so. En hy word ons nou papie en dan word daai selfe sywerm op die wol dan 'n mot. En dan check hy daai dingetjie so dan spoeg hy sy en dan sal gaaitjie en hy klim. Hy sê nou vir my, was die eier of die hoender eerste gewees? Nee, regtig waar. Daar moes iemand gewees het wat beplan het, 'n argitek. Dit in by die ding, as mens daarna kyk, en Dawid was 'n groot ou wat in die natuur, ons het net die liedere gesing, Psalm 8. Verwondering in die algemene openbaring. Kom gaan verder. Julle geweet, ek is nou 'n voorkyker, ek en Susan. Dan hier sit ons nou hoep hier so by ons, net. Hy's 'n bietjie vaaler as die ou. Sy tongetjie en sy bekkie is presies lank genoeg om uit te haal waar sy kossies bly. Ek dink hy het gegroei so, en hoe het hy nou geleef totdat hy nou na goggetjies gekry het? Nee, plan. Die argitek het hulle beplan, kyk die kleure. Hierdie man is, hulle noem hom 'n speg. Dis die goue speg. Die regtige goue daai nie. En sy goggetjies bly ook binnekant, en hy moet sy eiers daar maak, so sy bek is sterker as ander voels, hy kap 'n gat binne in 'n droëboom. Jy kan hom net eens met 'n saag afsaag. Die argitek. Kom ons gaan na hierdie man, ek weet nie of julle, dis is van hulle 'n pragtige vlamman. Wie het al hulle bek in die hand gehou? Hulle druk ons op kop in die water, wat dink jy maak hy daar? Hy soek kos. En sy kos is allemaal in klein shrimpies en goedjies. En as hy sy bek mooi bekyk, het is dit 'n sim. So hy druk sy kop in die grond, hy skep soos 'n grafie, maak hem toe, en dan bly net die regte kos achter wat hy wil inslik, nie die ander dit gaan uit. Ek wil regtig waar, dit kan ons nou net 'n argitek wees. En nou is die vraag, wie is dit? En nou lyk dit, dat hierdie argitek is God. En dis die vyfde rede, en het volg op die vierde een. Daar het God wat alles geskaap het, lyk vir ons, die enigste een het gekom, en homself openbaar aan die mense, en sê, ek weet julle kyk rond en wonder, kom ek sê vir julle wie is ek. En toe openbaar hy hom aan mense. En hulle skryf het op in die Bybel. Ons het ons in die boekies die Bybel. Hierdie Bybel het ontstaan, ek wil, oor 'n tydperk van 1800 voor Christus tot in 1800 jaar hierdie boek ontstaan. So 35-40 mense het hom geskryf. So wat het gebeur, in Genesis sê God, en dis eintlik later geskryf, sê ek is die God Elohim, dis sy naam. As jy die Bybel in Hebreëus lees, dan staan daar Elohim. So ek is El, ek is die God wat geskep het, so as jy wil weet waar alles vandaan kom, wie is die argitek, hy sê ek is dit. Geloof dit of nie, nie wil geloof nie, dis waar. Dan in Genesis 12, dan kom openbaar hy om, vir die eerste keer, aan 'n mens, want eintlik Genesis se verhaal het later gekom, so 500 voor Christus, maar die eerste man wat gehoor het wie God is, sy naam was Abraham gewees. En God het met hom gepraat, om sê, Abraham, ek is die Here, Yahweh. En ek wil graag met jou 'n verhouding hê met die mense. Ek wil jou God wees en jy moet my mense wees. Ek dink, mens dan, jy het nou skielik, het die penny gedrop, weet jy die goed gemaakt is hy. En hy sê, ek het jou gemaakt en jy is anders as al die gediertes wat hier loop. Jy kan met my kommunikeer en kan my stem hoor. En ek dink hy direct met hom gepraat. Toe, net 'n bietjie laat in Exodus, toe openbaar hom weer aan 'n man by 'n braambos. En dit was Moses gewees. En Moses sê, nou vir wie gaan ek nou sê, nou hy het nie vir Aaron lekker geken nie, is nie langer dan na gelewe. Actually, het hy 1800
1200 was, is dit 4, 5, 600 jaar normaal daar geleef. En die goed was ook opgeskryf geweest, nie. Daar verskyn hy aan hom, en wie sê hy, wie is die wat met my praat? Hy sê, Jahwe. Selfe as met Abraham. Het is nie opgeskryf geweest, nie. En hy sê, ek is die Here, ons vertaal het met die Here. Dit is ek, wat hy is. Ek is Elohim, Jahwe. In die hele Oud Testament, het hy ons so openbaar, die klomp boeken, hoeveel is die Oud Testament? 39 boeken, is dit Jahwe, Elohim. En David is die ou wat hom eintlik amper die beste geken het, daarom sê hy was 'n man na God se hart. Maar toe het die mense nog steeds nie verstaan nie. En toe kom, toe stuur daai skepper argitek sy seun af, wat heeltyd daar was, en sy naam is toe Jesus Christus. Jesus beteken redder, en Christus is die gesalfde vir die mense. En hy kom wys, hoe lyk daai skepper, ek wil, Jahwe Elohim is baie meer as net dalk een vader en een gees, maar hy kom as mens, in die gedaante van die mens, om te sê, in die hele heelal, is julle die mense vir wie God lief is. Hy die aarde vir julle gemaakt, nie vir die engel. En dan kom hy en hy sê, hierdie Jahwe Elohim is so special, hy is soos een goeie vader, hy is net beter as een goeie vader. En hy sorg vir julle, en eintlik herinterpreteer hy die hele Bybel, ons kom die Jode so daarmee gesukkel tot vandag toe. Maar toe hy weggaan, toe sê, nou sal ek my gees stuur, die gees wat in my was en die vader was, en hy sal kom, en dit is die God, wat ons aanbid. Nou dit, is net hoe dit is. Of jy nou geloof nie, dit is die feite. Nou wil ek jou twee video's wys, baie mense na die rooi seer deurtrek, gesê, dit is nie moontlik nie, jy weet, dit is net simbolies, Text Egypt's Antiquities Ministry announced this morning that a team of underwater archaeologists had discovered that remains of a large Egyptian army from the 14th century BC, at the bottom of the Gulf of Suez, 1.5 kilometers offshore from the modern city of Ras Gharib. The team was searching for the remains of ancient ships and artifacts related to Stone Age and Bronze Age trade in the Red Sea area, when they stumbled upon a gigantic mass of human bones darkened by age. The scientists, led by Professor Abdel Muhammad Gader and associated with Cairo University's Faculty of Archaeology, have already recovered a total of more than 400 different skeletons, as well as hundreds of weapons and pieces of armor, also the remains of two war chariots, scattered over an area of approximately 200 square meters. They estimate that more than 5,000 other bodies could be dispersed over a wider area, suggesting that an army of large size who have perished on the site. This magnificent blade from an Egyptian kapesh was certainly the weapon of an important character. It was discovered near the remains of a richly decorated war chariot, suggesting it could have belonged to a prince or nobleman. Text many clues on the site have brought Professor Gader and his team to conclude that the bodies could be linked to the famous episode of the Exodus. Aha, jy gaan duidelijk gaan kyk. Geloof is om te sê, hierdie boek aanvaar ek. Dis waar. En dis my story ook. Dit is wat geloof is. Dis kennis en vertrouwe. As ek snaaks het met my beleidingsklaskinders, hulle moet al die beleidingsaf jou vraag vir hulle, wat glo hulle en hoekom glo hulle? En dis die sewende rede, hulle beleef as kinders, dat God werklik is. Nie net in die brein nie, hy is ook in die hart. Hy sê, hoe so? Dan sê hulle vir jou eenvoudige goed, ek het dit kracht nodig gehad toe my pa my ma geskry het en die ritme gehad. Weet so, sê hulle dit. Of ek, weet, was siek gewees in die bed en ek moes van rugby speel in my been het van een gewees. Klein geloof wat groot geloof is. Dit gebaseer is op die kennis wat hulle by die ouders gekry het en hulle beleefde. En dit is hulle geloof. Nou ek praat vandag wat geloof is, maar ek wil ook hier net bietjie dink oor jou geloof. Want baie mense met wie ons praat en ons bly in die moslim wêreld wil eintlik hulle glo en het die meer in die Bybel is wat dink ons al aangeloof. Maar wat sal sê, as ons kyk aan die pyn in die wêreld, dan kan ek nie dink dat daar God is. Kijk een bykie na hierdie oulike video. Ek
¿Alguna cosa? Sí. Yo no creo que Dios exista. ¿Por qué dice eso, mi amigo? Es muy fácil. Al salir a la calle nos damos cuenta de que Dios no existe. Y si no, dígame, si Dios existe, ¿por qué hay tantas personas enfermas? ¿Por qué hay niños abandonados? No, mi amigo, si Dios existiera, no habría sufrimiento. No habría tanto dolor para la humanidad. No puedo entender por qué, si existe un Dios, permite que puedan pasar todas estas cosas. No. Bueno, que tenga buena. Hasta la próxima. Hasta luego, señor. Lo propio. ¿Y yo qué soy? Los barberos no existen, porque si los barberos existieran, no habría personas con el pelo tan largo como el de mí. Los barberos sí existen. El problema es que esas personas no vienen hacia mí. Exacto. Ese es el punto. Dios existe. Lo que pasa es que las personas no van a él. Por eso en él hay tanta miseria y gloria. Gelukkig, lekker op de geur. Lekker zitten. Vader, God, werk wonder, hoe werk nooit nog meer bijzonder in die witte van die oude stad. In die grauwe zon, blauwe zeppelen, lekker stil, liefde aan die vaste lucht. Stof tot nadenken, want as ons oor geloof praat, moet ou daai saak vir jou uitmaak. Tweede saak is dat ons geestelike moedertaal, ons hartstaal, ons godstaal moet ontdek. Almal van ons het 'n moedertaal. Baas Duyf is aan die vandag en hy vlieg sê. En hy dag by die manne, is dit hy dag? Baas Duyf. Hy dag by die manne gebedsoggend, ons het môreoggend weer een, hè? Ek wil ek Engelse stuk laat lees en ek gee Here vir Engelse ouens.
En hy weet hoe, hy sê gee het vir my, hy sê, want weet ek bid in Engels, en hy is Engels. So die taal wat jy in wil bid is eintlik jou moedertaal, die taal wat jou ma vir jou geleer het. Nou, het iemand gesê, hulle noem het 'n moedertaal, want eintlik het die pa nie tyd gehad om te praat nie, maar ek dink nie dit is wat het is. Nelson Mandela het ekstra gesê, if you talk to a man in a language you understand, that goes to his head. Maar hy sê, if you talk to him in his own language, that goes to his heart. En geloof is 'n hartstang, nie net 'n kopstang nie. En daarom moet ons vir onsself sê, soos ons ook 'n moedertaal het, het ons ook 'n voorkeur Godstaal. En jy gaan vandag sê wat jou nou is. Wat jou die beste uitdruk is en met God praat, of ook die beste vir jou om te verstaan. Nou, ek het die term dit moedertaal gebruik omdat het 'n hartstaal is, maar mens kan ook daaraan dink as radiostasies en TV-kanale. Ek wil julle weet wat, as ek in jou kaart gaan, weet as die kaart vir dienste gaan en dan sê altyd op so'n Indiëstasie. So ek weet, hulle luister nou nie wat ek luister nie. So wat ek wil hê vandag moet ons ontdek, wat is jou geestelike moedertaal? Soos kanale en jy, wat, hierdie is ons die drie kleure van God. En so is daar ook stasies wat by die mooi, dis vir hulle belangrik dat die goed mooi is. So hulle sing, byvoorbeeld daar stasies wat klassieke muziek speel, as jy daarvan aan sê, by die mooi, by die groen stasie. Dan is daar ene wat goed wil wees, praat oor die goed, dit is soos Dubai Eye, hulle praat die hele tyd om jou te help om goed te wees. En dan is daar ook 'n stasie wat die waarheid die hele tyd wil praat. En ook soos die TV-kanaal, ek dink, CNN op die hart om het te doen, maar ek dink die Donald Trump dink hulle kry reg nie. So hy sê Fox, maar bestaan ons verskillende goed wie die kyk vir verskillende goed. En so is het ook met die moedertaal of ons voorkeur geestelike stasie of taal. En daar is eintlik 9 moontlikhede. Ek gaan net vir lees wat gaan glad die sin maak, tot ek het verduidelik. Maar ons kan op elkaar, en ek wil nie net na kyk, daar is so 3 van hulle, of 2 wat direct by die mooi val, daar is 2 wat direct tussen die goed val, en daar is 2 wat direct die blauw is, wat die waarheid eintlik so belangrijk is. Die groen is, het dan met die vader te doen, en dat is met die skepping, die rooi het met Jesus met die woord te doen, en dan die blauw het met die heilige gees en gevoel te doen. En dis, ok, goed, ons gaan verder gaan. Ek gaan nou al 9 vir julle verduidelik, en doem nog net so. Kijk een bietje wat die een is, ja, jy sult ook meer as een. Ek gaan net sê wat eigenlijk ideaal is, maar probeer jou een klas, as jy die nou reg ken, ons genaam het in die eerste 30 mense die toets sit, en ons hoef jou sê wat jou moederstaal, geestelike moederstaal is, as jy nie weet, want dit is bietje net vir ons, nee, ok, goed. Oor, maar sal natuurlijk die wat so in die middel is, soos leestellig, letters in groen en rooi, maar dit maak die saak, weet nie hoe kom ek toe is. Goed, sensories, ons begin in die middel by groen, wat jy met jou sinne goed beleef in die natuur, en jy ken God uit sy werke en geniet die natuur. David was so ingewikkeld. Hy skryf op Psalm 19 vers 1, hy sê die hemel, maak die heerlijkheid van God. En as van julle wat so is, en dan sê jy nogal boem in die groen, is die kruidstaf. So jy gaan graag woestyn toe, gaan graag see toe, en jy sien God in die diere, en dit is absoluut kruid. Die volgende een wat langsom is, as jy daai taal praat, dan is het denken, so jy bedink oor die goed, soos Thomas. Jy is dalk een Thomas ou, goed is die net daar vir jou. Ek bedoel, jy wil dink in die video's wat ons wys, help jou, en jy gaan ook ken en verstaan die aard van God is vir jou belang. Daai penie moet vir jou val. En die spreke dichter, en Salomo, en daai ouwens, en predikers, die opelle, die wysheid het God die aard is een fondatie geleen, en die verstand die hemel in plek is. So jy sal vir preek hou wat ek jy verduidelik, verstaan jy dit? Ok, dan kry jy die leerstellig en ons begin nou na die rooi toe oorgaan. Nou dit is mense wat sê, jy moet nie net oor God dink, jy moet recht dink oor God. Die ouwens wat nou, het in die gay debat nou in Suid-Afrika het vecht, het jy ouwens aan daai kant en dan die blauw ouwens. En sê, dit gaan net oor wat daar staan, wat recht moet wees. So die skrif sê en Paulus sê, maak seker dat jy nie gevangen geword die verkeerde filosofie nie, maar vertrouw op Christus. So hierdie ouwens sê, luister, recht is belangrijk anders as jy verkeerd. Goed, dan kry ons die woord mense. Hier is die Bijbel. Nou die rooiers is nogal belangrijk. Dis mense vir wie die Bijbel ongelooflik belangrijk is. My vrou is, sy
is baie lief vir die Bybel. En sentre in Jeroe, want het gaan oor Christus, hy is die logos, hy is die woord. En Paulus sê ook, kyk, mag jy wandel in die rykdom van die woord van Christus. En ek weet iets van julle wat dit wat baie sterk hou oorvoel, kyk, en jy lees die Bybel, die Heer het vir jou genade gegees, lief vir die Bybel, jy verstaan hom, jy ken hom, jy vertel hom oor, dan is dit jou moedertaal, dat jy die lekkerste luister, en jy vertel ook vir ander mense, dit moet jy ook onthou, die taal praat jy terug, as jy met hulle praat, praat jy die Bybel uit, gee versies en so. Ek weet die ouens sal weer vertel, jy moet na die boom kyk, kyk net, dit lyk in die wolke lyk en so, is daai ouens wat met hulle senses werk. Goed, dan kry jy die geë mense, en sien, nou kom ons ook weer by Jesus, dis mense wat hulle leef hulle geloof uit jy te gee. Iemand sê jou daarvan, hy is een fixer, hy help mense om hulle lewe te fix. Ek dink dokters is so, maatskaplike werkers is so, ek dink burgers wat hy ook so, hulle gee graag van hulle goed weg. En hulle is ook baie sensitief vir alles wat God vir hulle gee, hulle leef heel tyd in dankbaar. Maar kyk, is ons van ons ander wat heel tyd ondankbaar is, verstaan dan, ons het ten minste ons gee op niks, en jy net nooit genoeg nie. Gelukkig gee jy nog vir jou graaf op daar. Dan die vroom, asketies is die ander woord daarvoor, dis mense vir wie die geloofsdiscipline is belangrik is. Ek moet ons oumas en oupas was so nie, hulle het streng kerk toe gegaan, pak, weet, hulle het nie een vloekwoord gesê nie, hulle het nie een wind gelaat, die niks was gekleed. Weet, hulle is vroom geweest. En daar is mense wat so beleef, en hulle wil God aangespreek kan. Ek moet Paulus sê, hy sê, ek oefen my lichaam, so dat ek onder beheer, dit onder beheer kan. Ons het so dienst, ek is baie stuif in my lyf, ons het so dienst dat ons knees, en dan sit jy so gebedsbankje onder jou bouwringe. En ek kry het al weg, my halfie so te sit, as ek daar opstaan, en dan sit, is ouwe dat die dood uit opstaan, maar ek oefen my lyf. Dit is die beste posiesie om jou knie te sit en te bid. So, dit is die mense wat daai taal praat, en ek gaan net in ons land opsteek, en ek gaan net nou kyk. Ons gaan ook probeer met julle gemeente die toestek, en ons later sê, waar lê die meeste van ons. Dan enthousiasme, dit lê by die blou. Nou, dit is mense wat daarvan hou om die krag en die woordigheid van God te vier. Sien, hy is pier in die middel van die blou. En Paulus sê, die koninkryk van God is nie eet en drink nie, hy sê, dit gaan oor vreugde in die Heilige Gees, en vrede en geregtigheid sê. Nou, dit is mense wat as hulle sing, ek kan hulle so sien as ek hier boos staan, hulle geniet het om te sing. Want die woorde kom deur hulle, en dit is een manier om met God terug te praat, en die psalms van David wat hulle sing, en alle weinige ding sing. Hulle wil net sing. Ek gaan bykie net nou hier terugkom, want dit is een belangrike ding om te onthou, maar dan is jy so. Goed, dan die stilwoord is ook in die blik, waar jy sê, ek rus in die teenwoordigheid van God, en dis die techniek wat jy kan kry, en dis die taal wat jy praat, en die stilte praat God met jou. Romeine 8 vers 26 sê, die geest tree vir ons in as God my. So jy praat met God, maar jy hoor ook dat hy met jou praat, en in 2 weke gaan ek daar ook preek, baie, baie belangrijk. Dan sakramenteel, en dis nou die baie die Rooms-Katholieke is, ek weet nie wie van julle was van die Rooms-Katholieke kerk, en hulle preek nie so kort. Maar hulle het een lang ding dat die brood die lichaam van Christus word, hulle hou dit so op, en dan die wijn word dan die bloed van Jesus, so die priester moet alles opdruk na die tijd, so hulle maak nie te veel op beslag, en jy kan nie Jesus bloed in sy wijn weggooi, in sy lichaam. Maar dit is die extreem daarvan, ons gebruik weer, en is lep ons van net en nacht ongebruik, dit is iets net, die doel nie met julle niks sê, het die brood vat in die wijn, en dit is van die teenwoordigheid van Christus. Jy kry mense wat dis vir die lekkerste ding, prente en beelde en sakramenteel. Nou, dis die 9. Die vraag is dan meer, ek dink dis die groot indeling. As jy nie een van die tale praat nie, dan moet jy met my kom praat. Ek het net nou een gebed in Grieks en Hebreeus gedoen, jy gewoon. Dan moet ek met jou Grieks begin gesels, kyk van nie, ben nie by jou draag. Maar een van die hou ons van. So die belangrike ding is, om uit te vind wat jy nou hier die meeste van. En dan tyd daar te spandeer, ek wil, hoekom is ons in Afrikaanse kerk, die boodskap klink so reg hier so van ons. Ek wil als Engels aan ons al goed en beter preek, maar ek wil het, weet my hart moet warm word as ons praat. En Jesus sê, jy moet jou taal ontdek, maar wie wat sê hy vir jou?
Jy moet nie net by die een taal stil staan. Want toe hulle vervul, wat is die groot gebod? Toe sê hy in Markus 12 vers 20, jy moet die Here jou God lief hê en jou naaste soos jouself. En ons praat altyd soos jou naaste soos jouself. Ons praat min oor hoe jy God moet lief. Hy sê, met jou hele verstand en dis groen. Hy sê met jou hele hart en dit is blou. En hy sê met jou hele wil, dit in jou siel, dit is rooi. So die ideaal is dat ons in die eerste plek jou taal aanleer. Bijvoorbeeld vir my is die natuurdinges van ongelooflik net. En julle sien altyd die prente. So ek is nie skaam daaroor nie. Dis van die maklikste ook om daar, weet ek, psalms te lees. Ek wil dit word warm om my hart. Ek hou, ek is baie lief vir Jesus en ek kom met die gees nou by en so voort. Maar hy sê, ons moet nog 'n taal aanleer. En ons weet ons nou nie, hoe sukkel die Engelse, hulle kan net Engels praat. Hy sê hulle, jou Engels is not impeccable. Sê, ja, dit is jou only language. Then I got another mother tongue language. Hoe lekker is dit om nog op taal praat? En ek dink ons allemaal Arabies kan praat, ons nog beter met ons. Is dit nie? So tale maak wêreld oop vir ons. In die geesteswêreld of in hierdie spirituele wêreld is dit ook so. As jy nog 'n taal kan byleer, dan word jou belewenis van God net groter. Ek wil getuig dat dit met my gebeur, maar dis in my job hier. So ek doen dit heel tyd. Maar wat moet gebeur met my bijvoorbeeld wat groen is daar bo? Weet ek is sensories. Jy gaan al meer geplot en dan sê jy vir waartoe jy dan nou moet beweeg. En waartoe ek moet beweeg, ek moet meer vroom wees, ek is te min vroom, ek kan ek nie glo nie, maar dit is waar, verstaan jy. Want as dit gebeur en ek werk bietjie daar, dan skuif ek na die middel, verstaan jy. So, die toetse wat ons het, want hoe gaan jou help om te sê, waarmee moet jy aandag gee? Want as jy nie skuif nie, dan beleef jy eintlik God net, soos hy sê, daar bo as ons daarna kyk, dan beleef jy net op met jou verstand. En my vrou wil, ek wil haar heeltemal, ek wil haar verstand hee, ek wil haar lyf hee, en ek wil haar siel hee en haar hart hee, ek gaan toch nie net met haar gesels oor filosofie nie. Dis thuis met my vrou, weet, ons moet dan in die aand gaan slaap in sulke goed. So daar is ander dele van haar wat ek ook ken, in haar hart, en blomme waarvan sy van hou, en sy selwe met God. So mens moet skuif, nou ek wil ideaal, denk ek die Heere of ons sê, maar leer al die tale. Maar begin ek eers by die volgende ene keer dat jy afskuif, en ons gaan jou help om dit nou te doen, as ons later gaan doen. Die kerk wil jou ook help. Kom ek sê nou vir jou, hoekom denk jy, en sing ons so hartstochtelijk, en spandeer ons tyd, want ons wil hier, ons moet bekie enthousiastisch sing, en jy sing so mooi net nou. Ek moet vir jou hand wat doen. So, die gemeente help jou ook dat jy die taal bietjie blootgestel word aan. En ons vertel die Bybel, ons het hier die openbaring gegaan en al die vrees is weg en ons is nie meer bang. So, die net hier te wees, weet, word die taal al een bietjie uitgewerk. Ek wil ons gaan nou nagmaal gebruik, so die sakramenteel werk hier bietjie op. Leerstelling sê ons, dit is wat reg en verkeerd is. Denk uit en ons nou bietjie gedink oor geloof. Verstaan jy hoe werk jy gedink? So, as jy hierna toe kom, is het goed vir jou. Ok, veel taal. Maar een mens moet enig bietjie vat. Kom ek sê wat ons nou gaan doen om te help. Ek wil die gordijn een bietjie licht oorpaag. Ons gaan volgende kwartaal, mans en dames kan kom, maar die broers werkmeester, woensdagochtende van 10 tot 12, ons weet jy wil al die groot Bybel studie. Dat jy in die woord, al die in die woord kom as jy daar begin lees, dis al wat gaan gebeur. En as jy gids het wat jy help, is dit ons nie lekker. Ek wil jy is ons nie meer bang vir openbaring. Sê nie? Die vrees is bang, want ek het jou in die hand gevat en had weergeleid. En iemand het my in die hand gevat, so ek kan jou leid en ek kan ander mense leid. Dis die ene ding, toedag gaan dit vir ons aanbied, ons gaan op die nieuwe kalender kom, dat die nieuwe, dit gaan begin, augustus, september, se kant. Dan, een nieuwe ding. Daar is stil word iets, en dis iets wat ons nie ken nie. Ons gaan donderdagochtende van 11 tot, dis net so 3 kwartier. Gaan ons een stil word dienst uit, die woord, die logos is woord en Irene is vrede. Dis daar waar jy op jou knie sit, ek gaan jy so bankie gee, en sit op jou knie, ons sit rondom een kruis, nie vir bank te wees nie, ons sing chantmusiek. Jesus, o dink aan my, wanneer jy hier, wanneer jy, kom ons sing so rustig, en word jy al weer stiller, en dan sal so 7 minute stil gebeur, dat jy dan met God praat, en luister wat sê vir. Eerste keer toe ek, jy weet, ek het my studie gedoen, toe beland ek daar tussen die kwakers, weet jy hoe is die kwakers? Kwakers is in Engeland die ouders wat die slawe handel gestop.
En vat ek my twee kindertjies 5 en 3 so saam werk, ek doen 'n navorsing, ek kom uit van die Kwakers diens en ek het alles bygekom. Gasmaties tot hoogkerker. Kom maar, toe ek al kom, toe is al vrou en sy sê, ek sal die twee kinders vat en al vat sy die kinders. Sy sê, maar dis goed, ek wil alles eet. En ek gaan sit en ons sit so in die kring, en sy sê, goed, kom ons begin. Daar maak jy ons loop toe. En die uur daarna maak hulle hoop oop. Toe hulle een uur lang diens gehou sonder dat ek geweet het wat moet gebeur. Maar hulle het geweet wat gebeur. Want hulle het in die stilte na God toe gegaan en hy het met hulle gepraat. Ons gaan nie eers stil bly nie, maar ek moet wys net wat kan gebeur. En dan sal kindertoeser wees. Daar, dit is iets niets om te probeer, ons sal kyk of het werk. Daar is ook kindertoeser by die vorige een, denk ek, as ek sê. Ja, daar is kindertoeser. Ja. So die julle kan julle kinders saam met die lokale studie toe, julle kan julle kinders saam met die Arena dienste, ons gaan 'n bietjie weer advertensie maak daarvoor. Ons wil julle help om jou taal uit te brei. Dit gaan oor die heerlikheid, dit gaan oor die secrets wat ons moet kyk. Ons wil ook 'n Kairos kursus doen, dat jy bietjie begin verstaan wat Jesus se hart is en hoekom hy gestree is. Ons het woensdaande dit al is gaan 9 weke wees van 7 tot 10. Dit gaan ook in September en Oktober wees. En dan gaan ons 'n baie lekker ding doen. Ek is nog 'n bietjie besig om te werk daaraan. Ons gaan in Musang dan op die Telegraaf eiland op een Saterdag gaan ons nagmaal. Wat klink dit? So jy moet 'n boot haal en sorg jy daar kom. Ons sal die wyn vat en dat ons bietjie ek het gewoonlik op berge gedoen. Die berge is bietjie ver, so ons gaan dit op die Telegraaf eiland. Dat 'n mens bietjie dit memorable doen. Dis dit nou goed, maar daar is dit ook goed. En dan môreoggend, soos elke Saterdag die eerste van die maand het ons sit en is daar 'n vroue toesig wat ons sal toepas, maar daar is 'n maandagoggend wat ons dan spesifiek tegnieke leer om die Bybel te maak en te bid. So broers, julle is baie welkom by die Paulus klas. So van 6:30 is daar koffie en 7:00 begin ons so 8:00 is klaar. Dan kan jy jou dag begin. Moet lank hê. Lekker. Okay. As ons klaar is hier, dan gaan ons nou daai toets doen vir 30 van julle. Ons kan nie meer as hanteer, ons gaan elke week doen tot ons allemaal wat deeg is. So. Kom ons staan, dis die lied. Kijk die keer, sê al die vers met my julle. En als wat ek voel, ek my verstaan. Ongelooflike vreugde en beloning gee.
en mag ons die heerlijkheid laat skyn, en mag mense die goddelikheid in ons sien, en Vader mag die glimlag. Dankie vir die voorbeeld, Jesus. Dankie dat ons nou ook die brood en die wijn kan vat, dit kan proe en dit kan sien. Versterk ons geloof. Amen. Baie dankie, kan sit, broers en sisters. Ek gaan vir die gemeenteraad vra om ons die tafels net gereed te kry. Ons gaan die tekens vir die uitdeel. Dan hou jy dit by ons, dat ons het saam gebruik, want ons is ook een lichaam. En dan is ons beleef die vlees, die woord het vlees geword, en dan gaan ons kom gebruik. Thank you.
die vlees het mense word en onder ons kom woon. En hy het sy lewe vir ons gegee. As ons vandag die brood neem, dit breek is dit die gemeenskap, die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem dit, voel dit, eet dit, proe dit en weet dat sy liggaam gebreek is vir die volkome versoening as die offer vir jou sondes. Gemeenskap in die beker is die gemeenskap in die bloed van ons Here Jesus Christus, wat hy gestort het om vir ons nuwe lewe te gee. 'N ewige lewe wat ons nou al kan beleef in eenheid met die Vader, die Seun en die Gees. Neem dit, proe dit, glo dit. Geestelike moedertale kan praat. Ons wil vir u loof en prys dat u vir ons die gawe van geloof gegee het. Amen. Laastens, belydenis van ons geloof met die klere, saam met my asseblief. Soos 'n wilskop wat smag na water, so smag ons na u, o God. In die woestynland les ons ons dors by die fontein van die lewende water. Christus Jesus lei ons na waters van rus. Hy gee ons nuwe krag. Hy is ons ingang na die Vader. Ons versorg mekaar in liefde, ons onderrig mekaar in wysheid, ons help mekaar in die vreemde, saam laat ons die Koninkryk kom. Die Heilige Gees maak ons draers van die lewende water, van Dubai tot aan die einde van die aarde, so dat almal wat dorst het kom en drink uit die fontein.